1 Samuel 17. Dawid het kans gesien om teen Goliat te veg. Hy het op die Here vertrou en hy het geglo dat die Here hom sal help. Niemand anders het kans gesien om teen Goliat te veg, want almal anders was klein. Dawid het niks daarvan gehou dat Goliat so met die Here en sy mense so spot. Al wat Dawid mee gehad het om teen Goliat te veg, was sy slingerpad. Hy het 5 klippies by die rivier opgetel en toe sit hy een in sy slingervel. Toe tref hy vir Goliat teen sy kop. Toe val hy agteruit en was dood. Toe was al die Filistyne baie bang.